vanmorgen uit Kolossense uitlees, Kolossense 3. En ons gaan so die eerste 10 versies daarvan lees. As julle saam met my sal lees, dit is die woord van die Here. En kom ons lees dan. Kolossense 3 vers 1. Aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle strewe na die dinge daarbo waar Christus is, waar hy aan die regterhand van God sit. En rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, nie op die dinge wat op die aarde is nie. Want julle het gesterwe, en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Wanneer Christus, wat julle lewe is, by sy wederkoms verskyn, sal julle ook saam met hom verskyn en in sy heerlikheid deel. Daarom moet julle die aardse dinge doodmaak wat nog deel van julle lewe is. Onsedelikheid, onreinheid, welis, slegte begeertes en gierigheid wat afgoderry is. Deur sulke dinge kom die straf van God oor mense wat aan hom gehoorsaam is. Vroeger het julle ook aan die dinge meegedoen, toe julle nog daarin gelewe het, maar nou moet julle al die dinge laat staan, woede, haat, nait, vloek, vuil taal moet daar nie uit julle mond kom nie, en moenie vir mekaar lieg nie. Julle het met die ou sondige mens en sy gewoontes gebreek, en leef nou die lewe van 'n nuwe mens, wat al hoe meer vernuwe word na die beeld van sy Skepper en tot volle kennis van God. Ons lees net tot sover. Mag die Here vanmôre sy woord vir elkeen van ons seën. Soos ek nou gesê het, verlede Sondag was Pinkster Sondag gewees en op Pinkster Sondag, ons lees daarvan in Handelinge 2, het Jesus letterlik die Heilige Gees uitgestort op die mensdom en in daardie stadium uitgestort oor sy apostels. En toe sy apostels dit ontvang, het hulle nuwe mense geword. Hulle het skielik dinge begin verstaan en hulle het skielik nie meer bang gewees. En ons lees dit, Tydens 3 vers 6, sê dit vir ons so mooi in vers 6. God het die Heilige Gees oorvloedig op ons uitgestort deur Jesus Christus, ons verlosser, in ons te kom woon, om vir ons te kom lei, om vir ons krag te gee, om vir ons wysheid te gee, om vir Jesus te kan volg. Daarvoor het die Heilige Gees gekom om vir ons te kom leer hoe is dit om soos Jesus lief te kan hê, om soos Jesus te kan vergewe, om soos Jesus vrede te kan gee vir hierdie wêreld, om sy evangelie te verkondig, om reg te lewe. So eintlik wat gebeur het met die uitstorting van die Heilige Gees is dat ons het 'n bonatuurlike krag gekry. Ons hoor van Superman wat bonatuurlike krag kry van iewers af. Is nie so nie, ons het dit. Die Gees van God het ons kom supercharge. En waar woon hierdie Heilige Gees nou? Hy woon binne in ons. Die Gees van God woon binne in ons. Hy het ons supercharge. En as ek vanmôre se boodskap in 'n reeltjie kan opstel, 'n sinnetjie kan saamvat, is dit. Elke Christen het dit in hom of haar om 'n suksesvolle Christen te kan wees. Elke Christen het dit in hom of haar om 'n suksesvolle volgeling van Jesus Christus te wees. Het dit in hom of haar. Hoekom? Omdat die Gees van God in hom of haar leef. Nou baie van julle ken seker al hierdie verhaal, maar ek gaan dit nou weer vertel. Op een of ander manier het daar 'n arendeier beland tussen 'n klomp hoendereiers. En hierdie eier het anders te gelyk, maar hierdie hen was 'n baie goeie hen. Sy het gevoel, dis my eiers, die hen lyk anders, sy broei hulle almal uit en toe wat gebeur toe hulle uitbroei.
die mooiste kykentjies. Maar die arendkykentjie, ek weet nie of julle al 'n arendkykentjie gesien het, dis een van die lelikste goedjies. Nie veertjies nie en alles, maar daar was 'n hoender, en hy het sommer so tussen die hoenders rondgeloop, maar sy bek was ook anderster gewees. En so, hy kon nie lekker pik nie. En as die ander hoenders in die werf rondloop om te skrop in die stof en te kyk of daar goedjies is wat hulle kan eet, dan kan hierdie arendkykentjie dit nie doen nie. Of sukkel om dit te doen, maar het maar aangegaan met die lewe. En eendag, op daai plaaswerf, was daar so 'n skaduwee wat oor die werf gekom het, en almal het opgekyk, en toe hulle sien wat daar in die lug is, het almal gehardloop. Want dit was 'n arend gewees. En almal het gehardloop, want almal is bang vir die arend, maar hierdie klein kykentjie het vasgenaal gestaan, en dit was die mooiste ding wat hierdie kykentjie nog ooit in sy lewe gesien het. En hy het geweet hier binne in sy hart, dis waar ek hoort. Dis waar ek hoort. Nie hier tussen die stof en die gepik nie. En die arend het weggevlieg. En die arendjie het maar aangegaan om tussen die hoenders te pik. Weet, daardie kykentjie, daai arendkykentjie, het absoluut die potensiaal gehad. Het dit, daardie kykentjie was 'n arend gewees. Maar hy tussen die hoenders rondgeloop en gepik. En ek wil graag hierdie beeld indruk by Kolossense 3 vers 1 en 2 wat ons nou net gelees het. Kyk of julle kan verstaan hierdie beeld en wat ek bedoel daarby. Aangesien julle saam met Christus uit die dood uit opgewek is, moet julle strewe na die dinge daarbo waar Christus is, waar hy aan die regterhand van God is, waar hy aan die regterhand van God sit. Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is en nie op die dinge wat op die aarde is. Jy sien, Paulus gee vir ons hier 'n opdrag en 'n oproep. En wat is dit? Hy sê, strewe na die dinge van daarbo. Wat sê hy? Rig julle gedagtes op die dinge van daarbo. Wat beteken dit prakties? Hoe rig 'n mens? Hoe strewe 'n mens? Kom ons breek hierdie vers op. Ons was dood gewees. Die Bybel sê vir ons, voordat Jesus Christus gekom het om vir ons te kom red, is ons geestelik dood. Jy leef, maar jy is eintlik dood. En dan kom Jesus en hy kom red jou deur sy Heilige Gees en hy maak jou lewend. Wat gebeur? Soos wat Jesus uit die dood uit opgestaan het, so staan ons ook uit ons dood uit op. So dis staan uit ons graf uit op. En jy kan sien dis so 'n opwaartse beweging. En eendag gaan Jesus Christus uit die hemel uitkom om ons te kom haal. En hy gaan vir ons hier kom ontmoet en hy gaan ons vat en hy gaan ons na hom toe vat om in die hemel te wees vir altyd by hom. Hierdie opwaartse beweging, maar nou het Jesus ons nog nie kom haal nie en nou is ons nog hierso. En dit is waar Paulus wil met ons praat. Dis hier waar ons nou is, wat hy vir ons wil sê, rig jou gedagtes, strewe na daardie dinge, want jy is besig met 'n opwaartse beweging. Jy gaan eendag by Jesus wees, en eendag gaan dit vir jou soveel beter wees as hier. Maar wat moet jy intussen doen? En dan sê hy, strewe na die dinge van daarbo. Jy moet dit altyd in jou kop hê, dat ek is op pad hemel toe. Ek is op pad deur hierdie wêreld, op pad na die hemel toe. En ons moet die hele tyd daaraan dink. Daardie oomblik. En wat Paulus wil sê, moenie dat hierdie wêreld jou aandag aftrek. Dat jy aan hierdie dingetjies van die wêreld dink, dat jy vergeet dat jy besig is met hierdie opwaartse beweging om by Jesus Christus uit te kom. Want jy sien, elkeen van ons
wil gereed wees en voorberei wees vir daardie oomblik. In 2 Korintiërs 5 vers 10, waar hierdie oomblik vir ons beskryf. Ons moet immers almal voor die regterstoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang volgens wat hy tydens sy aardse lewe gedoen het, of dit nou goed was en of dit nou kwaad was. Wie gaan voor Jesus staan? Elkeen van ons gaan individueel voor Jesus iewers in ons toekoms voorstaan. En daai wete dat ek, elkeen van ons, eendag voor Jesus kan staan, moet jou hele lewe hier, en jou hele manier, jou hele strewe, jou hele manier van dink, moet dit beïnvloed. Want daar staan in Kolossense 3 vers 10, en leef nou die lewe van die nuwe mens, wat al hoe meer vernuwe word, na die beeld van sy skepping, en tot volle kennis van God. Hoe verduidelik 'n mens dit nou? Toe jy Jesus Christus aanvaar het hierdie, is jy heilig verklaar en is jy nie verklaar. Jy is sy kind verklaar. Maar toe jy die dag toe jy sy kind geword het, het jy geweet, ek is nou nie en al die goed gebeur, maar jy het geweet, hier is nog 'n ding hier binnekant, ek is nog nie daar nie. En dis waar dit aankom. En wat nou mooi, dit wat jy verklaar is, jy het nou jou hele lewe om te word, dit wat jy verklaar. Jy het nou jou hele lewe om in te groei in dit wat Jesus Christus jou verklaar het. Kom ek wys hierdie. Wie kan sê wie is hierdie? Wat is hierdie? Wat? 'n plan, maar wat is dit? Ek wil nie die groot mense sê. It's a tree. Dis 'n Tree. It's a firewood. ja, dis baie. Ek weet nie waar jy dit kan kry. She told her. Maar jy sien wanneer mense na die kwekery toe gaan en jy gaan koop vrugtebome. En partymal as jy 'n perskeboom of so iets kyk, dan staan daar op sy labeltjie, op sy ding, perskeboom of appelkoesboom. Maar hy lyk nog nie so. En hierdie vyeboom lyk, ja, ek ken sy blare want ek het groot geword saam en anders het ek dit nie geweet nie. Maar dis maar net die begin. Maar hierdie is 'n vyeboom. En soos wat hierdie vyeboom groter en groter gaan word, gaan hy al hoe meer en meer soos 'n vyeboom word. En eendag gaan jy buitekant kom en dan gaan jy vye sien. En jy sê, dit is 'n vyeboom. Sien, hierdie enetjie het tyd nodig om in te groei in dit wat hy verklaar is om te wees, 'n vyeboom. En ons as Christen word Christene verklaar, maar nou het ons hele lewe om in te groei. En wanneer jy begin vrugte sien in jou lewe, dan weet jy, jep, ek is 'n Christen. En dit is wat Paulus wil vir ons sê, is, jou hele lewe moet hierop gerig wees, sodat jy sal groei en ingroei in daardie wonderlike groot oomblik. Ek het nog 'n beeld. Ek wil 'n beeld gebruik van 'n ligballon. Ek sien hier's 'n ligballon. So, wat wil hierdie ligballon die hele tyd doen? Wat wil hy doen? Hy het weer gaan. Opgaan. Ja. Okay. En laat hy opgaan. Ek kan nie. Hoekom nie? Because there's a hammer holding it down. Hoekom? There's a hammer holding it down. You're tied it to a So hammer. die hamer is te swaar vir. So as ons hierdie hamer wegvat, wat gaan gebeur? Dit kan opgaan. Moet ek nie nog? Laat dit gaan. As jy dit laat gaan, kan dit opgaan.
Ek kan nou so sê wat hulle sê, arrest my case. Hierdie lugballon is gebou om op te gaan. Daai ding is gebou om op te gaan. Hoekom wil hierdie ding opgaan? Omdat 'n lugballon is, en wat gebeur, die warm lug gaan op. Waar weer Op en dat is een vierde, zo hij wil opgaan. opgaan. Maar dat is door je stappen op die grond. Kom ons sê gestap op die grond. Maar dat is, want ik weet niet of die zakken op die kant zit niet, of dat is zo screws in die grond. So iets hou op die grond. So daar's iets in die mandjie wat nie in die mandjie moet wees nie. So wat gebeur as hy wil opstyg? Gee hom juice en gooi die goed uit. En wat gebeur? Hoe ligter hy word, hoe meer gaan hy op. Ja, dis die hele idee van. En dit is ons as Christene is soos lugballon. Ons is lugballon. En die Heilige Gees se warm lug gaan altyd op. Hy wil opvat. Hy wil ons opvat. Maar ons as Christene het so baie kere wat ons het wat? Bagasie. Ons kan dit nou sê, ek wil sommer sê ons het 'n gewigsprobleem. Ons het 'n geestelike gewigsprobleem waar ons het soveel bagasie, dinge wat om ons hang. En kom ons lees hierso, dan kyk julle of julle van die bagasie kan identifiseer in hierdie verse. Daarom, as julle iets sien, sê vir my, daarom moet julle die aardse dinge doodmaak wat nog deel van julle lewe is. Vertel ons ook nou bagasie. Onsedelikheid, onreinheid, welders, die Engels, die Afrikaanse woord is bietjie hoog. Kom ons gaan na die Engelse kant toe. Put to death, therefore, whatever belongs to earthly nature, sexual immorality, impurity, lust, evil desires, and greed, which is idolatry. Het julle enige gewig gesien hier? Wat in ons mandjie kan wees? Kolossense 3 vers 7. Vroeger het julle ook aan die dinge meegedoen toe julle nog aan die lewe gelei het, maar nou moet julle al die dinge laat staan. Bagasie. Woede, haat, nait, gevloek, vuil taal, wat daar nie uit julle mond kom nie, en om nie vir mekaar lief nie. Julle het met die ou sondige mens en sy gewoontes gebreek. Al daai gewoontes, bagasie, gewig in die mandjie, wat keer dat ons nie kan opgaan. So waartoe word ons opgeroep? As gelowiges word ons opgeroep om ons mandjies ligter te maak. Ons moet die goedes uithaal, want ons moet nader na God te beweeg, want julle moet onthou, ons is heilig verklaar, maar as ons bagasie in ons het, kan ons nie opgaan nie en al hoe heiliger word, kan ons nie al hoe meer word soos wat Jesus ons verklaar het nie, kan ons nie groei in die liefde nie, kan ons nie vrugte dra nie. So Kolossense 3 vers 10 weer, en leef nou die lewe van die nuwe mens, wat al hoe meer vernuwe word na die beeld van sy skepper en volle kennis van God. Soos wat jy bagasie uitgooi, wat gebeur jy? Jy gaan opstyg, en soos wat jy opstyg, wat begin jy doen? Hoe nader jy na die Here te beweeg, wat gebeur in jou lewe? Skielik begin jy tyd spandeer in sy teenwoordigheid. Skielik begin jy opstaan vroeër om Bybel te lees of om te bid voordat jy die dag ingaan. Skielik begin jy lief word vir mense wat jy van tevore nie eers wou lief geword het wees het. Jy word goedgesind, jy word nederig, jy kry 'n sagte hart, jy word verdraagsaam, want jy beweeg nou op en hoe nader jy opbeweeg, hoe meer verander jy en jy word geduldig en jy begin mense vergewe wat dinge aan jou gedoen het en jy begin mense lief hê en jy begin vir hulle en jy begin hierdie dankbaarheid hê. Here, dit is vir my wonderlik om op te styg. Dit is vir my wonderlik om van hierdie wêreld weg te kom. Here, ek begin voel hoe is dit om 'n arend te wees.
Ek begin voel hoe is dit om van die hoenders daar weg te kom. Want julle moet weet, as julle met die sondige wêreldse dinge hier besig is, die hoenderse dinge, dan bly jy tussen die hoenderse dinge. En Paulus sê, jy moet onttrek, en jy moet sê, ek is nie deel hiervan. En jy moet jou oë rig, jou gedagtes rig op daarbo. Christenmens, gelowige, die Heilige Gees wil jou opvat. Dis waarvoor hy gestuur is, wil jou opvat. Jy's 'n ligballon. Maar nou is die vraag wat elke een van ons moet gaan vra in die huis. Elke een moet gaan kyk in sy mandjie. Wat is daar in jou lewensmandjie wat jou swaar maak sodat jy nie kan opgaan en al hoe meer kan word soos Jesus? Elkeen van ons moet onthou, jy's 'n arend. Maar leef jy soos 'n arend? Sweef jy soos 'n arend of skrop jy tussen die hoenders van hierdie wêreld? Moenie dat hierdie wêreld ons aandag aftrek. Die dinge wat hier rondom ons gebeur, moenie dat dit gebeur. Want ons moet hierdie gerigtheid hê. Want as die wêreld na ons toe kom en vir die wêreld vir ons sê, jy moet iets gaan doen, dan sê jy nee, jammer, ek gaan dit nie doen nie. Hoekom nie? Ek is op pad na Jesus toe. As die wêreld vir jou wil hê om jou te kry om op 'n sekere manier te dink, dan sê jy nee. Ek is jammer wêreld, ek dink nie op daai manier nie, want ek is op pad na Jesus toe. As die wêreld wil hê, jy moet sekere afsprake nakom en sekere plekke na toe gaan waar jy nie hoort nie, dan moet jy vir die wêreld sê, ek is jammer, ek het reeds 'n afspraak met Jesus, ek kan nie hierdie afspraak nakom nie. So jy's 'n arend. Jy's nie 'n hoender. En nou is my vraag, elkeen van ons moet ons dit gaan vra. Vlieg jy soos 'n arend? Strewe jy, swewe jy oor hierdie goedes, omdat jy lig is, en omdat die Heilige Gees jou al hoe hoër en hoër. Dis beskikbaar vir elkeen van ons. Nie een van ons hoef tussen die hoenders rond te loop. Mag die Here vir ons elkeen die eerlikheid gee om terug te gaan en dan kyk na elkeen van ons se mandjies. Gaan maak lig. Gaan wees 'n arend. Amen.